Goeiemôre. Jy luister na die 4de oordeenking in die reeks 'n paar maal om die son. Ons tema vanoggend is denkflaters. Ons het gister saam gedink oor vryheid en verantwoordelikheid. En ek het met 'n baie breë kwas geverf, naamlik dat die meeste mense nie ten volle verantwoordelikheid neem vir ons eie gesondheid en geestelike welstand nie. En veral dat ons dit nie proaktief doen nie. In baie opsigte doen ons opvangwerk, nasorg, om ons gesondheid terug te kry of ons geestelike welstand terug te kry. Ons het nie vroeg genoeg die harde myle en die dissipline ingesit om ons liggame en ons geestesgesondheid in stand te hou nie. Vandag praat ek oor die interne wêreld van ons gedagtes en ons denke. Ek maak 'n onderskeid wat nie noodwendig biologies of psigologies akkuraat is nie, maar wat wel behulpsaam mag wees. Met gedagtes verwys ek na die plekke waarheen my brein my onbewustelik neem. As ek in gedagte raak, waarheen gaan my gedagtes? Gaan hulle outomaties na temas wat positief, opbouend, heilsaam, heilig en goed is? Net jy weet wat die antwoord is. Ek het eenmaal tydens 'n openbare lesing vir Bernard Beekman, redakteur van Netwerk 24, gevra hoekom hulle nie meer goeie nuus publiseer in die koerant nie. Hy was dankbaar oor die vraag en het met besorgdheid geantwoord: omdat die koerant aanlyn gelees word, kan ons presies sien watter nuus die meeste gelees word en watter nuus die minste. Die feit is, mense lees nie die goeie nuus nie. Dit is die slegste, skokkendste en mees kontroversiële berigte wat die meeste gelees word. Wat dink jy daarvan? As jy jou brein los om sy eie rigting in te slaan, is die resultaat daarvan goed vir jou? Of moet jy die leiersels oorneem en sê, "Oké, ons gaan nie nou daarheen nie." Ons gedagtes laat my baie keer dink aan boerbokke. Jy kan hulle net nie in kampe hou nie. Hulle kruip draad en bly wegloop. Elke liewe mens op aarde het die kapasiteit om boosheid te bedink. Of dit nou haatgedagtes, afguns, welis, jaloesie, wraak, venyn, hoogmoed of moedswilligheid is. Die eeueoue Joods-Christelike kommentaar op die mense bestaan word kortliks opgesom. Ons is geneig tot sonde en kwaad. Die verlossing van Christus is daarom vir alle mense bestem, want alle mense het dit nodig. Ons gedagtes smeek, pleit om verlos te word. Sal dit nie wonderlik wees nie, as ons brein bekering ontvang, opnuut daagliks ingeoefen en opgelei word om alle versoekinge te weerstaan en onder heerskappy en leiding van die Gees te funksioneer, elke oomblik van elke dag. Dat ons brein hoflik en vriendelik en liefdevol sal wees en gedagtes daaroor sal bedink. En wanneer iemand voor ons byvoorbeeld indruk in die verkeer of by binnelandse sake, bly ons rustig en behou perspektief. Dat ons brein positief en genadig sal bly wanneer ons misluk, wanneer ons tekort kom of teleurstel, onsself of ander mense. Dat ons kan vergewe en die goeie soek in alle omstandighede. Die punt wat ek maak is, ons kan ons gedagtes nie aan hulle self oorlaat nie. Ook hier lê ons vryheid in die verantwoordelikheid wat ons neem oor ons gedagtes. En soos altyd is die bedoeling dat ek dit hier noem, dat die eerste tree na verandering, diep verandering, bewuswording is. Jy kan nie verander waarvan jy nie bewus is nie. Dit is wat ons gedagtes betref. Met denke verwys ek na die bewustelike berekeninge wat ons maak, terwyl ons besluit hoe ons gaan reageer op die stimuli rondom ons. Die doelbewuste denke en denkpatrone en die oorweging wat ons skenk aan interaksies met mense
en hoe ons ons toekoms beskou en beplan en uitvoer. Ons almal loop die risiko dat ons breine denkflaters maak. Toets dit self vanmôre. Die lys is nie omvattend nie, maar ek dink hier is belangrike kognitiewe foute wat ons in ons denke oor die algemeen maak. Jy mag dalk nodig hê om hierdie gedeelte van die oordeenking 'n paar keer te luister. Hou 'n pen of potlood byderhand en maak aantekeninge daarvan. 1 of 2 of meer van waar jou gedagtes, jou denke in verkeerde rigtings loop, waar jy denkfoute maak. Dit mag dalk net die koers van jou lewe verander. Ek's ernstig. Hierdie negatiewe of foutiewe denkpatrone laat mense in rigtings verdwaal wat 'n leeftyd kan duur. En in hierdie proses leef hulle in 'n doolhof van leuns, wanpersepsie en verwronge werklikhede. Vervolgens denkfoute wat ons maak. Selfsabotasie. Ons saboteer ons eie pogings om sukses te behaal. Voorbeeld: 'n persoon is bang dat 'n geliefde hulle gaan verlaat. Hulle word so jaloers en besitlik dat dit die rede word dat die persoon hulle uiteindelik verlaat. En dan sê hulle: "Jy sien, ek het geweet dit gaan gebeur." Maar in die proses het hulle self gesaboteer. Daar is 'n menigte voorbeelde hiervan. Neem 'n oomblik, jy kan selfs die oordeenking stop en nadink of selfsabotasie relevant is vir jou. Negatiewe toekomsvoorspellings. Dit is wanneer iemand slegte uitkomste in alle situasies voorsien en verwag. Ek skat wanneer 'n mens so leef as jy nooit teleurgesteld nie. Want dinge kan nie slegter uitwerk as wat jy verwag het nie. Maar wanneer dinge goed uitwerk, sal so iemand maklik sê, ja, vir nou het dit goed uitgewerk, maar wag maar net en kyk. Dis mense wat die slegste uitkomste verwag in elke situasie. Alles of niks denke. Jy dink aan die lewe in terme van uiterstes. Iets is of wonderlik of rampspoedig. Dit is of volmaak of 'n mislukking. As jy moet kies tussen 2 opsies, is jy bang om te kies, want jy is bang jy kies verkeerd en die verkeerde opsie gaan op 'n verskriklike ramp afstuur. Verder, as iets nie 100% volgens plan verloop nie, dan voel alles na 'n mislukking. 'n Kind vaar sleg in een vak op skool. Al die ander vakke het dit mee goed gegaan, maar omdat hulle in een vak misluk het, voel dit vir hulle dat hulle 'n totale mislukking is. Een van die geregte brand en nou voel hulle dat hulle in geheel 'n slegte kok is. Veralgemening. Dit is wanneer iemand een gebeurtenis of insident neem en aanvaar dat die hele lewe so is. Iemand breek eenmaal of tweemaal jou hart en nou is die hele mensdom so. Een persoon skend jou vriendskap en vertroue en nou kan jy niemand op aarde vertrou nie. 'n Prokureur doen jou in en nou is alle prokureurs skelm. Gedagtelesing. Jy weet wat ander mense dink. Jy kan dit sommer op hulle gesigte sien. Jy sien 'n vreemdeling wat na jou kyk en jy weet hulle dink sleg van jou. Iemand kyk af na jou voete en skielik dink jy, o, hulle dink my toenails is lank of hulle dink ek het lelike voete. Selfs in rusies tussen egpare gebeur dit baie, wat die een persoon sommer weet wat die ander persoon dink en reageer by voorbaat daarop. Behoort of moet stellings. Jy maak stellings oor ander of oor jouself oor wat moet of behoort te gebeur. Jy aanvaar dat dinge altyd so moet verloop en dat ander mense dit outomaties moet weet en outomaties daarin moet inkoop. Op hierdie wyse is jy self en die mense om jou heeltyd besig om eksamen te skryf, baie keer sonder dat hulle dit weet, en hulle pluk die eksamen oor en oor, want hulle moes dit geweet het. Magteloosheid. Die valse aanvaarding dat jy geen beheer het of 'n sê het
in 'n bepaalde situasie nie. En nie net 'n situasie nie, selfs jou hele lewe. Jy aanvaar dat jy geen vermoë tot agentskap het nie, agency, om 'n bepaalde keuse te kan maak en 'n uitkoms te kan kies en op 'n doelgerigte manier jou omstandighede te verander nie. Jy leef konstant reaktief op die lewe rondom jou. Kontrolebeheptheid. Die oortuiging dat jy altyd in beheer moet wees van die lewe van ander, van die uitkoms van omstandighede. Jy hou onhaalbare standaarde voor as die enigste manier hoe die wêreld kan funksioneer. Die uiterste vorm hiervan is perfeksionisme. Minimalisering. Jy kyk na omstandighede deur 'n omgekeerde verkyker. Jy maak dinge af as niks. Jy ontken dat dit erg is. Jy stof dit sommer net weg. Maar die dieper werklikheid is anders. Jy het seer. Jy het pyn. Jy is siek. Ontkenning. Dit is die ouer boetie van minimalisering. Jy vermy 'n tema of gebeurtenis asof dit nooit gebeur het nie, asof dit nie bestaan nie. Op hierdie manier hoef jy nie daarmee te deel nie. Opblasing. In hierdie geval maak jy voortdurend van molshope berge. Emosionele beredenering. Net omdat jy iets voel, moet dit 'n feit wees. Diskwalifisering van die positiewe. Jy verkry positiewe resultate, jy presteer, daar is goeie dinge wat gebeur, goeie interaksies, optrede, daar's veranderinge wat plaasvind in 'n positiewe rigting, maar jy maak dit af as niks. Jy gee nie vir jouself krediet nie, of jy sien nie hierdie dinge in die wêreld raak nie. In Engels is daar 2 begrippe wat dit so mooi stel. Distortion and deletion. Jy maak 'n distorsie van sommige gebeure en jy vee positiewe dinge in geheel uit. Hierdie is maar 'n paar breinflaters wat ons maak, denkflaters. Wat neem jy vanoggend met jou weg uit hierdie oordeenking? Jy kan nie verander wat jy nie herken nie. Hoe kan hierdie insigte jou meer bewus maak van hoe jy jouself en ander moontlik mag saboteer? Kom ons bid saam. Hemelvader, ons bid dat U ons bewus sal maak van die denkfoute, die leuns en die distorsies waarmee ons lewe omring en ons gedagtes vul. Help ons om dit te verander, om ons gedagtes te bekeer en vrug van die Gees te dra. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Liefde en 'n geseënde dag vir elkeen.